Ek is mama Daphne van Worcester. Die groot prys wat ek vanaand gewen het, het my regtig oorweldig. Ek is baie trots om 'n klouwe mama Afrika te kan wees en ek wil baie dankie sê aan my professor wat het vir ons moontlik gemaak en wat so agter ons staan om 'n sukses te maak van wat ons doen.